Goeiedag en welkom by RoyalTalk waar ons gesels oor leens wat my en jou kan verwoes. Sonder dat ek en jy dit baie keer hardop sal herken, kan ons baie keer op 'n plek kom waar ons voel dat God is nie goed genoeg nie. Dit klink dalk hard, dit klink dalk soos iets soos, joh nee, ek wil dit nooit sê nie. Maar wat ons baie keer nie agterkom nie, is die vyand kom op so sagte manier eintlik. So skelm manier wil ek dit amper sê om vir my en jou in situasies te sit waar ek en jy begin vertrou op omstandighede. Begin ons hoop plaas op mense of situasies of ons finansies of dalk die verhoudings wat in jou lewe is. En stadig maar seker gebeur daar dinge. Mense stel ons teleur, mense maak ons seer, omstandighede werk nie altyd uit soos wat ons graag wil hê dit moet nie. Ek en jy word teleurgestel deur dinge wat nie noodwendig uitwerk soos wat ek en jy gehoop het dit gaan nie. Dan kan ons baie vinnig op 'n plek kom waar ons vir God vra maar hoekom. Hoekom lyk my lewe so? Hoekom val dinge uit mekaar uit? Hoekom het U hierdie toegelaat? En jy sien hierdie plaas 'n wig tussen my en jou verhouding met God. Dit plaas hierdie gap tussen my en jou verhouding met God, want ons voel, maar ons kan nie God vertrou nie. Ons kan nie op hom staat maak nie. Maar jy sien, dis 'n wanpersepsie wat die vyand vir my en jou kom gee. Waar hy die wêreld en die mense in hierdie wêreld en dinge en situasies, waar hy dit voor ons kom sit en sê, maar kom plaas jou hoop in hierdie dinge, kom plaas jou sekuriteit in hierdie dinge, en sodra dit weg is, sê hy vir ons, maar waar was jou God in hierdie tyd? En hierdie is iets wat baie vinnig kan gebeur. Hierdie is iets wat baie vinnig in my en jou lewe kan opspring sonder dat ons eers bewus is daarvan. So dit is so belangrik vir my en jou om attent te wees op hierdie. Maar al hoe dit gaan gebeur, is as my en jou se grootste begeerte is om by God te wees. My en jou se grootste begeerte is om tyd saam met God te spandeer en waar ons hoop en ons sekuriteit in hom plaas. Psalm 37 vers 25 sê, daar is niks in die hemel of op aarde wat vir my meer beteken as U nie. En hierdie moet my en jou gebed word, hierdie moet my en jou soeking en smagting word om te sê, my Here, daar is niks hier op aarde, geen besitting, geen verhouding, geen persoon, geen omstandighede wat ek meer wil hê as U nie. En dat ons hart en ons skat by God begin sit. En dat ons besef, ons ware sekuriteit, ons ware standvastigheid, ons ware joy en contentment lê in hom. So mag jy vandag begin evalueer waar die duivel dalk hierdie leuen by jou begin saai het, dat God nie genoeg is nie. Want jy sien, hy is die enigste een wat enigszins genoeg is. Hy is die enigste een wat my en jou regtig kan voltooi, kan volmaak, kan vervul op die manier wat ek en jy dit nodig het. So vandag wil ek graag saam met jou bid en mag jy die Gees toelaat om hierdie onderskeiding vir jou te bring. Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat U hierdie waarheid kom vir ons kom openbaar. Hierdie leuen kom ontbloot om te sê, maar die vyand kan so vinnig ons in 'n lok stel waar ons hoop en ons sekuriteit op mense en omstandighede stel. So vandag ons kom oortuig dat ons kan dinge op ons eie reg kry en ons het nie God nodig nie. So vandag ons op 'n plek kry waar ons U blameer vir dinge wat nie uitwerk soos wat ons graag wil hê dit moet nie. Maar Here, mag U Gees vir ons hierdie onderskeiding begin gee. Mag U Gees vir ons kom wys waar U besig is om te werk en waar ons dalk ons hoop plaas op verkeerde dinge. Waar ons dalk ons onsekuriteit en ons joy en ons geluk plaas op dinge wat verganklik is. En Jesus, mag hierdie psalm ons gebed raak, dat niks in hierdie wêreld en niks in die hemel daarbo ooit vir ons meer kan beteken as U nie. Mag U ons eerste prioriteit wees, ons eerste liefde wees. Mag ons alles op U plaas. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag hierdie gebed jou lewens doelwit word. Mag dit deel raak van wie jy is en mag dit regtig jou nader bring aan die Here. Ek sien jou weer volgende week by RoyalTalk. Goeie, jy hoef hom so los.